Ek sit nou hierso in my gedagtes bymekaar kry oor my jaar in die vloot, of eintlik 9 maande, nee, dit was 12 maande in die vloot. Luister net hoe my pa, Stefan Rooi, wat in die vloot was met sy weermagopleiding, vir my elke week 'n voice note stuur met van sy stories. So as jou pa nie 'n skrywer is nie, is dit nie 'n probleem nie. Laat hy vir jou dit opneem. Spaar dit op 'n USB memory stick en sit dit in jou koevertjie in jou boek en bewaar sy storie. En hoe dit gebeur het dat ek daar geland het. Nou, almal van ons moes militêre opleiding doen na ons matriek geskryf het. En almal wou graag in die vloot wees, en hulle tweede keuse was gewoonlik die lugmag, en heel laaste was dit die militêr. So ons almal het, dan moet jy aansoek doen van waar jy eintlik graag wil wees. En so het die ding nou gekom dat ek aansoek gedoen het vir die vloot, maar geweet het ek het nie 'n kans om daar in te kom nie. Maar nou het daar 'n baie interessante ding gebeur. Ek was mos op 'n landbouskool, en ons het net eenmaal 'n kwartaal mag ons huis toe gegaan het. En omdat ek in Kroonstad was, moes ek met die trein ry tot by Germiston, en dan het my ouers my daar by Germiston kom haal. Nou dit was nou 'n vreeslike ding, want jy kan mos nou self dink, ouer daar gesit en jy het glad nie eintlik met jou ouers gekommunikeer nie. Om hulle te gebel het, moes ons daai lang tikkieboks gebruik, daai wat so met munte gewerk het. En nou kan jy self dink, ons was omtrent 200 kinders in die skool, en daar was net 2 van daai tikkiebokse wat gewoonlik eenstukkend was. So mense kommunikasie met jou ouers was maar baie min. Nou wat gebeur het is die hoof roep my eendag in. En hy sê vir my, want ek sou daai naweek dan nou met die trein gery het Germiston toe, en hy vra toe vir my of ek 'n kind sal vergesel soontoe, wat die ouers wil hulle kind na hulle ouma toe of na iemand toe stuur in Johannesburg, en of ek die kind sal soort van oppas op die trein. Sê toe nee, ek sal dit definitief doen. En wat toe gebeur is die kind wat ek toe nou moes eskort, is die kleinseun van daai AD Keet, die ou wat die ou geskiedenis van Afrikaans, wat die gedigter was sy kleinseun. En ek het hom toe nou Johannesburg toe gevat, en daarvan heeltemal vergeet. En wat die militêr gedoen het, is hulle het by al die skole omgegaan, en dan het hulle soort van 'n onderhoud gevoer met al die matrieks, van wat hulle wil doen vir hulle militêre opleiding. En toe die ouens nou daar by ons skool kom, toe is dit hierdie ouer van daai seun, die Keet, wat toe een van die assessore is. En hy het my aansoek toe sommer dadelik gepromoveer en ingesit, en ek het wraggies toe dit reg gekry om in die vloot te beland. Nou dit was 'n vreeslike lekker ding. So my jaar in die vloot was eintlik glad nie negatief nie. Nou 'n ander interessante ding met die hele storie van die vloot was ons het met 'n trein afgery, en ons het na Saldanha toe met die trein gery. En van daar af het hulle ons met busse gevat Simonstad toe. En nou moet jy weet, daar is dit verskriklik netjies. Jy slaap eintlik nie eens op jou bed nie. Jy maak daai bed so op, hy lyk soos 'n vierhoekieboks. En dan omdat jy hom nie wil omkrap nie, slaap jy dan maar sommer op die vloer, net om nie die bed te mekaar te maak nie. En ek was net 'n week in daai opleiding, daai eerste fase, was net 'n week. Toe roep hulle ons almal bymekaar en sê die vloot wil 'n nuwe hondeskool begin. En hulle wil ouens selekteer, en ek dink ons was 16, wat hulle wil selekteer om opleiding in Voortrekker Hoogte te gaan kry om honde op te lei, sodat ons die honde kan terugvat vloot toe. En die idee was dat ons dan die magasyne, daar wil hy ammunisie stoor, dat ons dit dan oppas. En ek het toe natuurlik dadelik my hand opgesteek, en as gevolg van my landbouskool ondervinding met diere en goed,
het hulle toe vir my gekies as een van daai 16. En dit was fantasties. Ons het dadelik die basies vrygespring. Ons is uit daai vreeslike intensiewe opleiding uit. En ons is op na die seinskool toe. Maar ons net so 'n crash course gedoen het in die vloot. En van daar af is ons toe met die trein terug Pretoria toe. Wat ons toe 3 maande opleiding met honde gedoen het. Maar ek vertel julle verder van wat daar gebeur het.